Jare Houston, ek mis vir jou. Dis meer as 5 jaar, ek dink nog steeds aan jou. Die memories, my bra, ek gaan dit veilig hou. Sy het my heel gehou, maar nou is ek 'n broken soul. Wens elke dag hy tou moes maar gebreek het, maar toe onthou ek weer het alles gebeur vir 'n rede. Wens iemand kan my sit, maar ken net sê alles gaan alright wees. En die lewe is maar tough, ek wens elke dag kan maar beter wees. Ek skryf 'n klomp soms, maar dan raak ek te emotional. Wens iemand kan net sien wat ek doen om te cope met dit. En jare boeta ek gerelapse. Nowadays is ek anders, ek gee my mami klomp stress. Dinge raak te evil en ek kan ook nie my demons fight. Wens ek kan my happy sien van ek het nou 'n kind op pad. So nee, my boeta, ek moet sterk wees. Mense wat verdwyn, maak laat ek als vrees. Ek kan nie glo sy het nie gepraat nie. Was hy gereed om te aanvaar nie? Ek kon nie eens sien sy was nie fine nie. Then suicide was hy op your mind nie. En nowadays is ek jy fine nie. En ek kan het nie deny nie. Van niemand het gesien dat sy is fine nie. Then suicide was hy op your mind nie. Ek sit en dink nou aan 'n ander bra. Hy het op 'n jong ouderdom sy eie lewe gevat. En sy ma is soos 'n ma vir my, dis suicide, my guys, ons wens maar sy kon jou mind change. My bra, ons wens sy kon my life face. Dis hier om te sien hoe my ander ma huil. Buite is sy happy, maar binne is sy in 'n dark place. Niemand sal verstaan nie, maar jou memories so hard safe. Dis beter om te praat met mense. Jora sien my broer, ek wens hy kon mami sit gemaak het, miskien sou sy verstaan het. As om te staan by 'n graf met die mindset as hy ook maar net gepraat het, sou sy vandag nog saam ons gewees het. So kom ons staan by mekaar en ons help aan 'n bra, maak hom sit en julle praat. Van sy sal nie eens weet wat iemand dra as julle nie daaroor praat, my gas in jou life maak saak. Ek kan nie glo sy het nie gepraat nie. Was hy gereed om te aanvaar nie? Ek kon nie eens sien sy was nie fine nie. Then suicide was hy op your mind nie. En nowadays is ek jy fine nie. En ek kan het nie deny nie. Van niemand het gesien dat sy is fine nie. Then suicide was hy op your mind nie.